Goeiedag. Ja, Dr. Aubrey Burger hierso. JCRMT is al oor van 'n Wildpark in Gauteng. Waarna is u soekend? Waarna is u so ernstig na opsoekend? Na jouself? 'n Eggenoot? 'n Goeie vriend, goeie vriendin? Die woord gee vir ons 'n antwoord hierop. Die woord van die Almagtige God en Hemelse Vader sê vir ons waarna ons omsoekend moet wees. Hy sê soek na God, soek na Yahweh. Hy sê soek hom met jou hele hart, jou hele siel, en jy sal hom vind, is dit nie? En as ons kyk na Psalm 145, 18 tot 19, en ek lees vir u. Yahweh is naby almal wat hom aanroep, almal wat hom aanroep in waarheid. Hy vervul die wens van die wet, althans van die wat hom vrees, en hy hoor hulle hulp geroep, en hy verlos hulle. God is naby almal wat hom aanroep, geliefdes. Naby. Romeine 8:28. En ons weet dat vir hulle wat Elohim liefhet, alles ten goeie meewerk vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Hulle wat God liefhet, werklik waar liefhet. Spreuke 8:17. Ek het lief die wat my liefhet, en die wat my soek, sal my vind. Amen. Vader sê hy het lief vir die wat hom liefhet. Hy sê en die wat hom soek, sal hom vind. Nou, ek kan nie verstaan dat mense vir my sê hulle kry hom nie. Eerlikwaar, ek kan nie. Maar dan sê dit vir my, hulle soek nie hard genoeg nie. Of inteendeel, hulle soek glad nie. Is dit nie? Jeremia 29:13. En julle sal my soek en vind, as julle na my vra, met julle die hele hart. En dan vers 14 sê, en ek sal my deur julle laat vind, spreek die Here. Spreek Yahweh. Wow. Nou kom ons nog soekend. Geliefdes, as jy God nog nie gevind het nie, is jy Yahweh, Elohim, Drie-enige God, Vader, wat jy hom ook al noem, nog nie gevind het nie, is dit tyd dat jy hom vind. Is dit tyd wat jy hom vind. My nommer 076-479-7517. Indien jy wil gesels en moontlik so 'n bietjie leiding soek, of net so 'n bietjie hupstootjie wil hê in die regte rigting, waar jy dan die Almagtige Drie-enige God moet gaan soek. Shalom.